Broer en suster, goeiemôre. Ek groet julle elkeen in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons Here. Ons maak die woord van die Here oop vanoggend by die Evangelie van Johannes, hoofstuk 4. Ons gaan lees verse 1 tot 26. Net so 'n vinnige oorsig oor Johannes. Hoofstuk 1 wil hy bevestig wie Jesus is. Hy is die woord wat mens geword het. Seun van God. Hoofstuk 2 is die bruiloffees waar hy sy eerste wonderwerk doen. Hoofstuk 3 kom Nikodemus na hom, 'n Fariseer, en hy het 'n lang gesprek met die man. Wat al is hy godsdienstleier, besef dat hy soekend is en dat hy meer nodig het. En dan in hoofstuk 4 is Jesus op pad Judea af na Galilea toe. Hy reis deur die gebied van Samaritane en hy kom op 'n put af waar daar 'n vrou is en hy vra vir water. Ons lees Johannes 4 vanaf vers 1. Die Fariseërs het gehoor dat Jesus meer disippels maak en doop as Johannes. Eintlik was dit nie Jesus wat gedoop het nie, maar sy disippels. Jesus dit verneem het hy Judea verlaat en weer na Galilea toe gegaan. Hy moes deur Samaria gaan. Hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam Sichar, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. Die fontein van Jakob was daar en Jesus het toe, omdat hy moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit. Dit was omtrent 12 uur die middag. Daar kom toe 'n Samaritaanse vrou water haal en Jesus vra vir haar: "Gee my 'n bietjie water om te drink." Sy disippels was intussen weg dorp toe om te gaan kos koop. Die Samaritaanse vrou sê vir Jesus: "Hoe vra jy wat 'n Jood is vir my, 'n Samaritaanse vrou water om te drink?" Die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie. Jesus het haar geantwoord: "As jy geweet het wat God gee en wie dit is wat vir jou sê, gee my 'n bietjie water om te drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het." Die vrou sê toe vir Jesus: "Meneer, jy het nie eens 'n skepdink nie en die put is diep. Waar gaan jy die lewende water vandaan kry? Jy is tog nie tot meer in staat as ons voorvader Jakob wat hierdie put vir ons gegee het en self saam met sy seuns en sy diere daaruit gedrink het nie." Maar Jesus antwoord haar: "Elke een wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee." Die vrou het vir hom gesê: "Meneer, gee vir my van daardie water sodat ek nie weer dors sal kry en hier hoef te kom water haal nie." Jesus sê toe vir haar: "Gaan roep jou man en kom terug hierheen." Die vrou het hom geantwoord: "Ek het nie 'n man nie." Jesus sê vir haar: "Dis reg wat jy nou gesê het. Ek het nie 'n man nie. Jy het reeds 5 gehad en die een wat jy nou het is nie jou man nie. Jy het die waarheid gepraat." Die vrou het vir hom gesê: "Meneer, ek sien dat u 'n profeet is. Ons voorouers het God op hierdie berg aanbid en tog sê julle die plek waar mens God moet aanbid is in Jerusalem." Jesus sê toe vir haar: "Glo my mevrou, daar kom 'n tyd wanneer julle die Vader nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem sal aanbid nie. Julle aanbid sonder om te weet wat julle aanbid. Ons weet wat ons aanbid, want die verlossing kom uit die Jode. Maar daar kom 'n tyd en dit is nou wanneer die ware aanbidders die Vader deur die Gees
en in waarheid sal aanbid. Want die Vader wil juist sê dat die mense wat hom aanbid, dit so moet doen. God is Gees. En die wat hom aanbid, moet hom deur die Gees en in waarheid aanbid. Die vrou het vir hom gesê, ek weet dat die Messias kom, hy wat ook die Christus genoem word. Wanneer hy kom, sal hy alles aan ons bekend maak. Toe sê Jesus vir haar, dit is ek wat met jou praat. Tot sover ons skriflesing, gelukkig is elkeen wat God se woord hoor en dit deel maak van jou lewe. In Johannes 4 het ons nou gelees dat Jesus 'n Samaritaanse vrou by die put van Jakob in Samaria ontmoet het, en haar naam word nie eers genoem nie. Daar word net gepraat van die Samaritaanse vrou. So ons weet basies niks van haar nie, maar in sy gesprek met haar ontbloot Jesus 'n hele klomp inligting oor haar en haar lewe. En nou sit 'n goeie vraag, hoe kon hy nou van Jerusalem se kant af kom? Dan sê het Maritia, Samaria, geweet het van hierdie vrou, en van wie sy is, en hoe haar lewe lyk. Die feit is, daar is niks wat vir Jesus weggesteek is nie. Ook nie in ons lewe nie. Hoe sou jy, na aanleiding van die inligting wat Jesus deurgee, hierdie vrou evalueer? Was sy 'n goeie vrou, of was sy dalk 'n minder goeie vrou? Mense het die geaardheid om iemand te kyk en te bekyk, en dan sommer 'n oordeel te vel om te sê, ek dink is 'n slegte mens, of 'n goeie mens, of ek hou van daai een, of ek hou nie van daai een nie. Partykeer is ons heeltemal te vinnig om 'n oordeel te vel. Maar dan kan mense ook iemand op anders bekyk en sê, o, ek het dan mooier klere as jy. Ek dink ek's bietjie beter as jy. En dit is nie reg nie. Maar baie mense is geneig om hierdie Samaritaanse vrou as 'n sedelose en 'n slegte vrou te beskou, van die feit dat sy nou al so baie mans gehad het, en nou met iemand saamlewe wat nie haar man is nie. Dit klink nie goed nie. Die moontlikheid word genoem dat sy dalk 'n prostituut was. Die feit dat sy alleen in die middel van die dag gaan water skep, was ook 'n bietjie ongewoon. Die vrouens het gewoonlik of vroeg in die oggend of laat in die middag gaan water skep. Die feit dat sy in die middag gaan waar daar nie ander vrouens is om water te skep nie, wys dat sy haarself 'n bietjie van die ander gedistansieer het. Miskien was sy nie populêr onder hulle gewees nie. Miskien het hulle haar gekritiseer, miskien het hulle haar sleg gesê, en sy het probeer om hulle kindertonge te vermy. So die indruk kan geskep word dat sy dalk nie goed met die ander vrouens oor die weg gekom het nie. En dit kan ook wees dat al hierdie negatiewe interpretasies en aannames totaal verkeerd kan wees, ver van die waarheid af. So was sy 'n goeie vrou of 'n slegte vrou? Hoe sou jy haar evalueer? My verhaal is vir my besonder oor 5 redes. Die feit dat sy al so baie mans gehad het. Sy het 5 gehad. En ons weet nie hoekom die verhouding op 'n einde gekom het nie. Miskien is van hulle dood. Dalk was sy 5 keer weduwee. Jy moet besef dat dit was moeilike tye, moeilike omstandighede. En mense het nie 'n lang lewensverwagting gehad nie. Miskien het van die 5 huwelike op egskeidings uitgeloop, en dit bring baie groot hartseer, want mense gaan gewoonlik nie op 'n vriendelike wyse uit mekaar uit nie. Daar's 'n groot oorlog en groot ongelukkigheid gewoonlik saam met 'n egskeiding. En nou bly sy met 'n 6de man,
Sy is nie met hom getroud nie. Jesus wys, deur na hierdie vrou uit te reik, dat die evangelie nie net vir die Jode bedoel is nie. Dit is die eerste keer wat ons dan lees dat hy na iemand van 'n ander groep mense as die Jode uitreik. Die Samaritane was so 'n soort van half Jode. Ek sal net nou meer inligting daaroor gee. Dan 'n derde ding, Jesus se opmerking dat hy die bron van die lewende water is en elkeen wat van daardie water drink, sal nooit weer dors kry nie. Vierdens, Jesus se opmerking dat die tyd aangebreek het, dat die mense God deur Gees en in waarheid sal aanbid. Iets gaan in hulle manier van aanbidding verander, sê hy. En dan is dit ook die eerste keer dat Jesus reguit vir iemand sê, en dan iemand wat nie 'n Jood is nie, ek is die Messias, ek is die Christus. Nou as 'n mens na die vrou kyk, dan huiwer ons 'n bietjie op die oomblik oor hoe om haar te evalueer. Maar weet jy, in die ortodokse kerk beskou hulle haar as 'n heilige. En hulle het vir haar 'n naam gegee, en waar hulle die naam uitgekrap het, weet ons nie of dit in oud Joodse geskrifte is of dalk net tradisies, maar hulle noem haar Saint Fotini, of in Afrikaans sou dit wees Heilige Fotini. Ek weet nou nie wat Fotini beteken of dit 'n spesifieke betekenis is nie, maar die ortodokse kerk het haar vanweë die gesprek en die wyse waarop Jesus na haar uitreik as 'n baie geseënde vrou beskou. Nou Jesus se ontmoeting met Fotini was glad nie toevallig nie. Ek gaan haar nou maar verder so noem. Jesus het dit so beplan. Hy het die roete waarlangs hulle moes reis beplan. Hy het die disippels na die dorp toe gestuur sodat hy alleen by die put kon wees, want hy het geweet hy het 'n afspraak met hierdie vrou. En dan kom sy daar aan en hy vra vir haar water en hy gebruik dit as 'n aanknopingspunt vir die gesprek. Nou ons gewoonlik is, ons wil getuig, dan sê baie mense vir my, maar ek weet nie hoe om die gesprek te begin nie. Wat gebruik ek as 'n aanknopingspunt? Jesus gebruik die vraag om 'n water te vra, om te drink, as 'n aanknopingspunt, om daardie vrou tot bekering te bring. Geef vir my 'n bietjie water om te gebruik. So eintlik kan ons enigiets gebruik as 'n aanknopingspunt. En die vrou vind dit baie snaaks dat Jesus, wat ooglopend 'n Jood is, van water vra om te drink, en sy sê, maar hoe vra jy, wat 'n Jood is, vir my, wat 'n Samaritaan is, om vir water? Tussen die Jode en Samaritane was daar wrywing gewees. Soveel so, dat hulle glad nie eers met mekaar gepraat het nie. Hulle het by mekaar verbygeloop, mekaar geïgnoreer. En dis seker daarom wat Jesus dan ook die gelykenis vertel het van die barmhartige Samaritaan, om te sê ons moet nie net na ons eie mense kyk nie, maar ons moet na almal kyk en na almal uitreik. So ek wil die agtergrond van hierdie opmerking so 'n bietjie verduidelik vir u. Israel was in die ou dae in 3 gebiede verdeel. Aan die noorde kant, langs die meer van Galilea, het ons Galilea gehad. Dan onder dit is Samaria, en aan die suidekant Judea, en dit is tussen die Middellandse See en die Jordaanrivier, hierdie gebiede. As 'n mens teruggaan in die geskiedenis, dan sien 'n mens dat Israel is baie dikwels deur hulle vyande aangeval, en 'n hele aantal is van hulle as slawe weggevoer na ander plekke toe, en dit was die beleid in daardie tydperk gewees, dat jy mense verplaas, en dan bring jy vreemde mense hier in, en hulle is nie in staat om tot opstande te kom nie, want hulle is te min. Die mense word gemeng. En die koning van die Assiriërs het dan mense uit Babel, uit Kus, uit Ava, uit Hamat, uit Safarwaim en stede van
ander plekke bymekaar gemaak en hy het daai mense spesifiek in Samaria gaan laat bly. En daar was nog 'n klomp Jode ook gewees. En geleidelik het die seuns en die meisies van die verskillende volke mekaar gesien en gedink dis 'n oulike iemand daai en verlief geraak en getrou en uiteindelik kan my sê het die mense in Samaria begin verbaster. Nie meer ras-egte Jode nie. En toe die Jode terugkom van die ballingskap af, vind hulle hierdie klomp mense wat ondertrou het daar in Samaria en die Jode het hulle dadelik gedistansieer van daardie mense in Samaria. Toe Serubabel begin om die tempel te herbou, toe kom die Samaritane daar aan in Jerusalem en sê, kan ons julle help, ons wil graag saambou aan die tempel van God, want ons glo immers in dieselfde God. En die Jode het gesê, nee, omdat julle ondertrou het, julle is nie welkom nie, ons werk nie saam met julle nie, gaan doen julle eie ding, gaan na die ander kant. En dit het baie groot onmin gemaak tussen die mense. Uiteindelik het soveel so dat daar 'n vyhandigheid tussen hulle ontstaan het. En hulle wou glad nie eers met mekaar kommunikeer of naby aan mekaar kom nie. Dit is amper snaaks. As die Jode van Jerusalem na Galilea gegaan het of van Galilea na Judea toe om by Jerusalem te kom by die tempel, dan wou hulle glad nie deur die gebied van Samaria loop nie, want hulle was bang ons kom in aanraking met die Samaritane en ons wil nie met hulle gesels nie, ons is beter as hulle. So hulle het so met 'n ompad geloop dat hulle van Jerusalem af na die Jordaanrivier toe gegaan het, oor die Jordaanrivier gegaan en dan hulle buite die gebied noordwaarts geloop om by Galilea te kom en dan weer terug oor die Jordaanrivier. Maar as Jesus op pad is, dan loop hy sommer reguit. Of die reguit stippad. Hy vat kortpad. Miskien was hy haastig, ons sal nie weet nie. Maar eintlik het hy dit gedoen omdat hy 'n afspraak gehad het met 'n vrou by 'n put en sy was nie bewus van die afspraak nie. En Jesus se aanknopingspunt is, gee vir my 'n bietjie water om te drink. En dan verander Jesus die gesprek en hy begin praat oor lewende water. Hy sê vir haar, as jy geweet het wat God gee, en wie dit is wat vir jou sê, gee vir my 'n bietjie water om te drink, sou jy hom gevra het, en hy sou vir jou lewende water gegee het. Ons praat maklik by mekaar verby. Bottini het nie dadelik verstaan wat Jesus bedoel nie. As hy sê, gee vir my van daardie water, dan hoef ek nooit weer al die pad van die dorp af tot by die put te stap om water te kom skep nie, dan sou ek nooit weer dors wees nie. Maar Jesus het nie van fisiese water gepraat nie, maar geestelike water, ons verhouding met God. So, Jesus begin dan die gesprek aanpas. Hy vra vir haar eintlik daai opdrag. Hy roep jou man. Kom hy dit vra, sal hy alleen geweet het, maar eintlik wou hy haar lewe ontbloot. Hy roep jou man. En die vrou sê reaksie, ek het nie 'n man nie, maar eintlik bly sy saam met iemand. En dan wys Jesus dat hy bewus is van haar lewe. Dis reg wat jy nou gesê het, ek het nie 'n man nie, jy het reeds 5 gehad. En die 6ste een, die een wat jy nou het, is nie jou man nie. Jy het die waarheid gepraat. Mense is gewoonlik baie vinnig om mekaar te veroordeel en te kritiseer. Baie mense wil hierdie vrou afskryf as 'n sedelose vrou. Sy bly saam met iemand waarmee sy nie getroud is nie. Die tradisionele mense, manier waarop mense hierdie gedeelte verstaan het, is dat Jesus oor haar sonde praat
En dan probeer sy die aandag van haar sonde wegvat deur die onderwerp van die bespreking te verander. Sy begin hom uitvra oor aanbidding as 'n soort van 'n selfverdedigingsmeganisme. Dan hoef sy nie verder oor haar man te praat nie. Seker nie verkeerd om die gedeelte so te verstaan nie, maar mense sal dit beter verstaan as ons dit bekyk teen die lig van haar agtergrond en die tydsomstandighede. Die lewe was vir vrouens op daardie tydstip baie moeilik geweest. 'n Vrou kon nie soos 'n man akademiese onderrig ontvang nie. Jong dogtertjies kon so 'n bietjie leer. As hulle ouer is, dan was 'n vrou se werk by die huis om die huis te onderhou, kinders te kry en kinders groot te maak. ‘n Vrou kon nie self haar eggenoot kies nie. Huwelike is deur familie gereël. En baie keer het die bruid en die bruidegom mekaar eers op die huwelik ontmoet, die eerste keer gesien. Ek kan nie dink dit is maklik om met 'n vreemdeling in 'n verhouding te gaan en skielik getroud te wees nie. Weens lewensomstandighede het baie mense jonk gesterf. So het die vrou kon waarskynlik meer as eenmal weduwee gewees het. En natuurlik daar was in daardie tyd nie iets soos pensioenfondse nie. So hulle moes maar weer trou om onderhou te kan word. En dan was daar iets wat bekend staan as leferiaat of swaars huwelike. En dit is iets wat ek dink nou nie vir ons vandag aanneemlik sou wees nie. As 'n man en 'n vrou getroud was en nou sou sterf sonder dat daar kinders is, dan mag sy weduwee nie met 'n buitestander gaan trou nie. Sy moet na een van sy broers toe gaan en sê, ek wil nou met jou trou. Natuurlik kan dit iemand wees van wie sy glad nie hou nie. En die idee wat, as daar dan 'n kind gebore sou word, dan word daardie kind gesien as die kind van die oorledene, nie as die seun van die man met wie sy nou getroud is nie. En hulle het 'n snaakse gewoonte gehad. As die man nie bereid is om te trou nie, dan moes die vrou na die stadsraad toe gaan, na die leiers in die stadspoorte. Hulle het gewoonlik daar gesit en saamkuier, selfs oor belangrike sake. En dan moes sy vir hulle gesê het, dat hierdie man, my swaar, weier om die naam van sy broer in Israel te laat voortleef. Hy weier om met my sy verantwoordelikheid na te kom teenoor sy broer. En dan moes die stadsleiers hom roep en met hom praat. En as hy daar bly staan en sê, maar ek wil nie met haar trou nie, ek stel nie belang om met haar te trou nie, dan moet hier die skoonsister, wat nou weduwee is, na hom toe kom in die teenwoordigheid van die stadsleiers. En dan moet sy die man se skoen uittrek en hom in die gesig spoeg. En dis 'n soort van 'n bespotting en 'n vernedering. En vir hom sê voor almal, so sal dit gaan met die man wat nie vir sy broer 'n huis, 'n nageslag wil bou nie. En dan moet die man in sy huis daarna in Israel bekend staan as die huis van die uitgestrekte skoen. Dit is nogal vreemd, né? Maar ons vind dit in die Ou Testament. Dit was ook moontlik dat van die vrou se huwelike op egskeidings beland het. En soos ek gesê het, mense gaan nie op 'n vriendelike wyse uit mekaar uit nie, of ek het nog nie sulke egskeidings teëgekom in nie. Dit kan ook wees dat party van die huwelike dalk 'n situasie was waar die vrou as 'n byvrou gaan bly het. Baie weduwees het by 'n familie gaan bly. En 'n mens noem dit 'n nie erkende huwelik. En hulle was 'n byvrou gewees. Nou,
'n mens lees in die Ou Testament dat Salomo het 'n 700 vrouens gehad en nog 'n hele klomp byvroue. Maar eintlik sien 'n mens dat hy net kinders by enkele vroue gehad het. En die meeste van die vrouens was dan weduwees van sy soldate, wat hy onder sy sorg geneem het, en hy het glad nie 'n intieme verhouding met hulle gehad nie. Dood dat hy na hulle omgesien het en hulle in sy huis geneem het. Dit was baie moeilik vir die vrou in daardie tyd om finansiëel selfstandig te word, want soos ek sê, hulle was ongeletterd geweest. Hulle het nie dieselfde voorregte as mans gehad nie. En in Spreuke 31 lees ons van 'n ideale vrou, en van haar word gesê dat sy handel gedryf het, geld gemaak het. En ons lees in die Nuwe Testament van 'n vrou, Maria Magdalena, wat 'n besondere rol gespeel het in die lewe en die werk van Jesus, dat sy het 'n vismark oopgemaak aan die noorde kant van die meer van Galilea, en sy het gehelp om Jesus finansiëel te onderhou. Terwyl hy so rondgereis het en vir mense gepreek het, het hy geld nodig gehad, kos en om te oorleef. Nou, die rede vir die baie huwelike is nou nie eintlik vanoggend so belangrik nie. Ek het sommer vir interessantheid met u gedeel. Maar ek dink dis duidelik dat as die vrou so baie mans gehad het, dat daar ook baie ongelukkigheid in haar lewe moes gewees het, en baie hartseer en baie swaar kry. En miskien was dit juist dit wat haar gedryf het om na God te begin soek. So, of dit egskeiding of dood was, maak nie saak nie. Sy het hartseer en swaar kry geken. Miskien is dit juist dit wat haar na God gedryf het. So as sy dan nou in die gesprek verander, kan ons mens vra, maar hoekom het Jesus toegelaat toe hy nou met haar praat oor die geestelike water, dat sy die gesprek verander? Ja, Jesus sluit aan by wat sy sê. As Jesus bedoel het om haar van haar sonde te oortuig, dan praat hy nou nie verder daaroor nie. Maar hy het wel vir haar gevra, gaan roep jou man om vir haar uit te wys dat daar fout is in haar lewe. En dan begin sy oor aanbidding praat. Jesus het nie vir haar gesê, soos hy vir daai vrou wat in oorspel betrap is, gaan maar en moet van nou af nie meer sonde doen nie. In die gesprek begin sy verstaan dat Jesus oor geestelike dinge praat, en as Jesus aandui is bekend met haar lewe, dan kom sy onder die indruk dat hy 'n profeet is. Want hoe anders sou hy al hierdie dinge weet? Sy het beslis nie 'n reputasie gehad wat tot in Jerusalem gelê het. En sy besef, hy is die Messias waarvan hulle geleer het. Sy vra vir Jesus, maar waar moet ons aanbid? Sy het dit nie gevra, sou dit nie gevra het as God in aanbidding om in die regte verhouding met God te staan nie vir haar saak gemaak het nie. Dit is nie so eenvoudig as wat dit lyk nie. Die Israeliete het in Jerusalem aanbid, en die Samaritane het begin om op 'n berg Gerizim te aanbid, daar in die noorde, binne in Samaria, en dan die Jode in Jerusalem. So vir 10 uur het geleer, ons bid op die berg Gerizim, en sy besef dat die Jode 'n ander plek het, en sy wil verstaan wat aangaan, is dit reg wat ons doen? En Jesus gesels met haar, en hy sê, maar dinge gaan verander. Glo my mevrou, daar gaan 'n tyd kom, wanneer julle die Vader nie op hierdie berg, en ook nie in Jerusalem gaan aanbid nie. Dinge gaan totaal verander. Het gaan nie saak maak waar jy aanbid nie, jy kan God op enige plek aanbid. Ons weet dat die moslems byvoorbeeld, as hulle bid, dan moet hulle mik in die rigting van Mekka, en hulle moet op presiese plekke wees waar hulle bid. Jy kan nie sommer enige plek aanbid nie.
En Jesus sê, nee, dit maak nie saak waar jy aanbid nie, want God is nie beperk tot Jerusalem nie, hy is nie beperk tot die berg Gerizim nie, God is oral. Jy hoef nie in 'n sekere rigting te kyk as jy aanbid nie. God luister, waar is God? Die binnekant ons. Ons het mos ons lewe aan hom oorgegee. So ek hoef nie te gil en te skreeu en te dink, maar my stem moet deur die dak gaan dat God my kan hoor nie. God ken my diepste gedagtes. Hy ken my deur en deur. En as ek bid, dan moet ek bewus wees, en dit is belangrik, dat jy voordat jy bid, rustig raak, en besef ek is op hierdie oomblik in die teenwoordigheid van die Here. Hy is by my en hy luister. Hy wil vir my seën. Maar die Samaritane het 'n bietjie van 'n probleem gehad. Jesus sê, julle aanbid sonder om te weet wat julle aanbid. Julle verstaan nie God heeltemal nie. Julle verstaan nie God se verlossingsplan nie. Hulle het ook net die Torah gehad, die eerste 5 boeke in die Bybel wat deur Moses geskryf is. En Jesus sê, ons het die profete ook. Ons het baie meer inligting wat ons meer bekend maak van wat God se wil vir ons is, hoe dat hy wil hê ons moet lewe, hoe dat ons moet aanbid. En dan sê Jesus iets baie belangrik. Die verlossing kom uit die Jode. God het die Israeliete gekies as die volk deur wie Jesus in die wêreld gaan inkom. Die verlossing kom uit die Jode. Maar Jesus veroordeel nie die feit dat die Samaritane op die berg Gerizim aanbid nie. En dan sê Jesus, hoe moet ons aanbid? Nou daai kruisgedeelte eind pneumaties sê in of deur die Gees. Daar kom 'n tyd, en dis nou, wanneer die ware aanbidders in die Vader deur die Gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader wil hê dat die mense wat hom aanbid, dat juis so moet doen. Wat beteken dit? Ons moet deur die Gees bid en in waarheid. Die manier van aanbidding verander. Dis nie maar net 'n mooi rympie wat jy opsê, 'n resitasietjie wat jy opsê en elke slag dieselfde nie. Ek moet toelaat dat die Heilige Gees wat in my sy intrek kom neem het, nadat ek vir Jesus as verlosser aangeneem het, my lei in die gebed. En die Bybel sê vir my, al as ek nie weet wat om te bid en hoe om te bid nie, dan gaan die Heilige Gees vir my intree. So ek moet in en deur die Heilige Gees, onder sy leiding moet ek bid. Maar dan in waarheid, wat sou dit beteken? Jesus is die waarheid. Hy sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Nou ons weet dat God het met Paasfees, die offer van Jesus aan die kruis, alles verander. Met Jesus se kruisdood gebeur daar iets baie besonders en baie spesiaal. Die gordyn wat in die tempel was, wat die allerheiligste deel van die heiliges skei, in die allerheiligste mag die hoëpriester net een keer 'n jaar op Versoendag gekom het om te aanbid en offer te bring. Die ander mense is nie daar toegelaat nie, hulle is nooit eers toegelaat om dit te sien nie. Dit was agter dik gordyne weggesteek. Die priesters kon in die voordeel van die tempel kom en die res van die mense mag verder in die voorportale van die tempel gekom het, maar nie eers in die heilige deel nie. En met Jesus se kruisiging, as hy asem uitblaas, skeur daar die gordyn van bo tot onder en dit trek oop. En van daar af gebeur daar eintlik 'n wonderwerk wat 'n mens lees in die Joodse geskrifte. En dit is dat hulle daardie gordyn gaan vervang met 'n deur. Maar vir een of ander rede wou daai deur nooit sluit nie. Hy het outomaties elke slag oopgegaan. En ons sien dit as 'n teken dat God sê die skeiding wat daar tussen julle en my is deur Jesus en die offer wat hy gebring het, heeltemal weggeneem. Ons het nou direk toegang tot God. Jesus is die finale offer
wat gebring is om die sonde weg te neem. Hy is die lam van God wat geslag is ter wille van ons sonde. En nou sê Jesus, God is gees, die wat hom aanbid, moet hom deur die gees en in waarheid aanbid. Waarheid kan na Jesus verwys, het ek reeds gesê, maar dit kan ook na die Heilige Gees verwys. Kom ons kyk gou na 'n paar verse waar ons dit sien. Johannes 1, die woord was by God, die woord was self God, die woord het mens geword, ons het sy, en onder ons kom woon, ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy is, die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Jesus het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. En dan begin hy praat oor die Heilige Gees, Johannes 14, 15, 16. Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees, naamlik die Gees van die waarheid. Wanneer die voorspraak kom wat ek vir julle van die Vader af sal stuur, die Gees van die waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. Wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Hy sal sê, nie wat van homself kom nie. Hy sal net sê wat hy hoor. Hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Die Christus het ook julle deel geword van die volk van God, toe julle die waarheid wat aan julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing gehoor en tot geloof gekom het. Ons het met ons bekering nie net vir Jesus Christus as verlosser ontvang nie, ons het die Heilige Gees ontvang en beide is die waarheid. Die Heilige Gees het ons as die eiendom van God beseel. En as Jesus met Nikodemus praat, Johannes 3, dan sê Jesus dat die koninkryk is bedoel mense wat uit water en gees gebore is. Die water verwys na afwas van sonde en ons interpreteer dit ook as die doop en die Heilige Gees. Maar die water verwys dan na die bloed van Jesus wat ons skoon was. En Jesus sê, ek is die bron van lewende water. My vraag aan jou broer en suster is, het jy al hierdie lewende water binne in jou, die water van Jesus, van die Heilige Gees wat die ewige lewe vir ons gee? Elkeen wat van gewone water drink sal weer dors kry, maar wie van die lewende water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Die water wat ek sal gee, sal 'n fontein wees met water wat opborrel en die ewige lewe gee. Die nuwe lewe kom alleen deur Jesus, die waarheid, die evangelie van verlossing, en deur die kragvolle werking van die Heilige Gees, wedergeboorte. En deur hom kan ons 'n einde maak aan sonde in ons lewe. Of dit nou is soos vir Tini, en of ons nou ander sonde het, maak nie saak nie. Ons kan breek met sonde, ons kan 'n heilige lewe begin lewe. Moenie toelaat, sê die Bybel, dat sonde langer oor jou heers nie. Moenie 'n lewe in sonde leef nie. Die bewys dat ons kinders van God is ons laat ons deur die Heilige Gees lei. Ons lewe tot eer van God, ons lewe in afhanklikheid van God, ons lewe om God te plesier, om God gelukkig te maak. En dis 'n bewys vir die mense rondom ons. 'n Nuwe lewe en 'n nuwe manier van aanbidding. God-gesentreerde aanbidding onder leiding van die Heilige Gees beteken ons is gehoorsaam aan Jesus en die Heilige Gees wat die waarheid is. Dan sê die vrou, ek weet dat die Messias kom, hy wat die Christus genoem word. En wanneer hy kom, gaan dinge verander, hy gaan alles aan ons bekend maak. En Jesus sê, dis ek wat met jou praat. Dit is opvallend, die eerste keer wat Jesus erken, hy is die Christus. Is nie teenoor 'n mede-Jood nie, 'n mede-gelowige nie. Maar
teenoor iemand wat ons kan sê amper uit die heidense agtergrond kom. Dis wonderlike genade. Jesus maak aan Fotini bekend wat die disippels eers naby aan die kruisiging uitvind. En die Heilige Gees verander mense se lewe. Ons weet Jesus is nie na die wêreld toe gestuur om te veroordeel nie, om te soek en red. En hier, heel aan die begin van sy bediening as Messias, wys hy vir die mense dat die heidendom ook vir hom belangrik is. Dit is deel van die wêreld wat gered moet word. En ons is ook deel van die wêreld wat gered moet word. As ons huis toe gaan vanoggend, maak seker jy het van hierdie lewende water, dat jy nie weer dors gaan wees nie, dat jy nie weer soekend gaan wees nie. Die Here wil hê dat ons geloofsekerheid moet hê, dat ons moet weet, ek het 'n vaste verhouding met Jesus, as ek hierdie water in my ontvang het, gaan hy dit nie wegvat nie. Hy sal die een wat na hom toe kom, nie uitwerk nie. Broer en suster, ons het nodig om tot eer van die Here te gaan lewe. Fotini het daar by die put 'n ontmoeting met die lewende Jesus gehad. En weet u wat doen sy? As sy dorp toe gaan, dan vertel sy vir almal in die dorp, ek het die Messias ontmoet. Skielik is daai skaamheid weg, is daai afsondering weg, is die feit dat mense haar dalk een kant toe stoot en haar bespot weg. En dit maak nie meer saak nie, want in Jesus is ons nuwe mense. Vertel vir die mense, en ons lees as 'n mens verder lees in Johannes 4, dat 'n groot aantal mense het tot bekering gekom. So jy het die voorreg om die goeie nuus van Jesus te hê. Jy het die voorreg dat jy Jesus as Messias kon leer ken. Deel jy dit met ander? Vertel jy vir ander, of is jy een van die wat bang is en stil en eenkant, nee, ek hou dit vir myself, want dit is 'n privaat saak tussen my en God. Godsdienst is nie 'n privaat saak nie. Jesus sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. As ek nie sy liefde teenoor ander mense wys nie, as ek dit nie uitlewe nie, dan is my godsdienst en my verhouding met God nutteloos en waardeloos. Dit mag nie. Ons staan in die eindtye volgens die Bybel. Daar is soveel oorloë in die gang. Ons is bewus van die oorlog wat Rusland nog steeds aan die gang het. Ons is bewus van die Midde-Oosterse oorloë. En dit lyk vir my dis besig om uit te brei. Jesus het gesê daar gaan oorloë en vervolging wees. Dit is een van die tekens dat dit naby sy koms is. Hy het gesê daar gaan groot afvalligheid in die Christelike kerk wees. Dit sien 'n mens op talle plekke. Maar daar gaan ook baie bekerings wees. Weet u dat in Iran daar geweldig baie van die moslems is wat op hierdie oomblik tot bekering kom? Dat daar amper meer Christene as moslems is. Ons het nodig om te bid, want hulle lewe in moeilike omstandighede. Ons het nodig om te bid vir Christene wat in moeilike tye en omstandighede lewe. Nigerië wat die land is wat waarvoor gevra is om op die wêreldbiddag te bid, het geweldige Christenvervolging. Verlede jaar het die moslems daar oor die 8000 Christene onthoof. Dit is baie. En die mense weet nie daarvan nie. Want dit is nie meer nuuswaardig as 'n Christen doodgemaak word nie. Ons leef in eindtye. En ons moenie dat as Jesus kom, hy ons ontkant vang, soos daai meisies wat nie olie vir hulle lampies gehad het nie. Hy wil ons vind besig met sy werk.
kan nie stil bly nie, ons kan nie stil sit nie. Ons moet die boodskap van Jesus uitdra. So die vraag waarmee ek u huis toe stuur en wat jy vir jouself gaan antwoord teenoor God, is wat doen ek, wat doen jy met die goeie nuus van Jesus? Amen. Kom ons bid. Hemelse Vader, vergewe ons sonde, ons lauwheid, ons onverskilligheid, ons traagheid om vir u te werk en vir u te lewe. Die feit dat ons stil bly oor ons verlossing in Jesus en dit nie met ander mense deel nie. Rondom ons is daar duisternis, is daar mense wat verlore is, wat in die hel gaan beland. En ons sal skuldig staan, want ons die geleentheid gehad om teenoor hulle te getuig. Ons het dit nie gedoen toe ons kon nie. Ons sien aan die tekens van die tyd dat die koms van Jesus naby kan wees. Hoe naby weet ons nie. Ons bid Here dat elkeen van ons gereed sal wees. Die dag as Jesus kom om te kom haal wat syne is. Mag hy ons besig vind om die boodskap van hoop en verlossing uit te lewe en uit te dra. Here, my gebed is vir die hele wêreld, waar daar soveel onrustigheid is, waar daar oorloë aan die toeneem is. U alleen kan vrede gee. U alleen kan mense se harte en lewens verander. Ons dank U vir groot getalle moslems wat tot inkeer kom en besef dat dit 'n dooie godsdiens is, wat terugkom na U toe. Jesus as ware verlosser ontdek en ontmoet. Vader, ek bid vir elkeen in hierdie gemeente. Seën ons, hou U hand van genade en bewaring oor ons. En as daar probleme is of terugslag, geef ons uitkoms. Leer ons om na U op te kyk en elke situasie op U te vertrou. En mag ons net soos hierdie Samaritaanse vrou wat toe sy van Jesus gehoor het, waar hele dorp gaan vertel het, dat ek het die Messias ontmoet, mag dit ook ons dryfveer in ons lewe wees. Die feit dat ons 'n verhouding met Jesus het. Aan U kom toe die lof en die eer in die naam van Jesus. Amen.